Moet nooit die fout maak om jou te meet aan wat ander het of wat jy nie het nie en ander het nie. Weet jy wat ek wil vanoggend vir jou sê? Efesiërs 3 vers 20 en 21 sê dat ver bo wat jy kan dink en kan bid, dit gee hy vir jou. Weet net dat jy het vandag Christus. Jy wat besluit het om 'n bekeerde van die seun van God te wees. Wat besluit het dat hierdie is die pad wat ek wil stap. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus sal bonatuurlik opdaag in jou lewe. En somtyds voel jy jy het so min. Somtyds voel jy jy het dalk niks. Maar ek wil vir u sê, die Here hou u in sy palm van sy hand. Want hy sê, ek sal nooit jou aangesig verlaat nie en ek sal jou nooit begewe nie. Maar solank jy op my vertrou, sal ek met jou wees. Dankie Here, dat ons kan besef vandag, dat ons kan weet, 'n diepe wete, Here, in ons gees en in ons siel en in ons verstand, dat die Here Jesus Christus sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Ons is nooit alleen nie, Here, want U sê, U is ons skild en U is ons pantser. Ons dank U, Here. Ons prys U heilige naam. Ons is so dankbaar vir dit wat ons het. En ons is so dankbaar vir dit wat U vir ons aan die kruis gedoen het. Sodat ons versoen kon word met God en dat al daai telbare sondes van ons vergewe kan word. Ek dank U, Jesus, in ook daai wonderlike naam van Jesus. Amen.